Vandaag staan bekend als Palmzondag. Wie weet nou niet van wat met Jezus gebeur het toen hij Jeruzalem ingetrek het nie. Maar kom ons, lees dit nogthans uit Lucas' evangelie. Lucas 19 van vers 28 af. Al vier evangelie skrywers, Matthäus, Markus, Lucas en Johannes, gee aandacht aan Jezus' intog in Jeruzalem. Lucas het iets baie besonders bij wat ons in die andere evangelies niet krijgen. En net een enkele opmerking, terwijl je misschien dan nog zoekt naar Lucas 19 van vers 28 af. Die vier evangelieschrijvers is niet, die een is recht en die ander is verkeerd en die een probeert die ander een recht stel nie. Die wonderlijke en dus die rijkdom van die vier evangelies is hulle niet bij elkaar gekomen om mooi te praten en ooreen te komen wat hulle gaan berig oor Jezus nie. Elk een van hulle is door die Heilige Geest geleid om dit dan voor ons te gee, wat ons dan vandaag in die Bijbel het, en te dui op die rijkdom van elke evangelie skrywer. En daarom nou uit Lucas vers 28 tot dan ook vers 44. Ach, en nou weet jy, ons kan die Bijbel in ons eie taal hee. Dit beteken nie, jy kan alles lees en dan verstaan nie. En nog meer, denk jy, kan dit lees en ook alles onthou nie. Hierdie is nie net nog een boek nie. Ons sê nie vir nie, dis die Heerese woord nie. En dan moet die mens maar sê, Heere, u moet help. Dankie dat ik het in Afrikaans het. Maar help mij om te verstaan en te onthou en wat u voor ons sê, samen met mij hier uit te dra uit die kerkgebouw. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, dankie dat ons hier kan saam wees as u kinders. Dankie dat u ons ken. Dankie dat u ons verkoek het met een lekker warm nachtrus, een dak oor die kop, warm komberse. En dankie dat u ons wakker geword het, ons kon wakker word met die wetende Sondag. En dat ons opgewonde kon wees om aan te trekken, recht te maken, hierheen te komen. Dus maar koelerig en reenerig. En die winter is op handen. Maar nou is ons hier. En ons is hier, want u is hier. U was eerste hier. U het ons ingewacht en gezien soos wat ons hier bij die kerkterrein inry en bij die oopdeure ingestap gekry het en ook een sitplek gekry het. Dankie dat u hier is. En dankie voor uw woord. Uw woord blijft voor ons die belangrijkste in ons leven. En ons vraag, Heere, dat u voor ons vanmorgen oore sal gee wat hoor, een verstand wat concentreer, wat gefokus bly, hart wat oop en ontvanklik is vir u woord, en wat ons hoor dit so ons deel sal maak, om dit levenslang te onthou en daaruit en daar volgens te gaan leef. En ons bid dit so, want ons wil waarlik in alle eerlijke oprechtheid tot eer van uw naam leef. Ons vraag dit in Jezus' naam. Amen. Lucas 19 vers 28. Nadat Jezus hierdie dinge gesê het, het hy voor hulle uitgeloop op pad naar Jeruzalem toe. Toe hy nabij Betfage en Betanië kom teen die Olijfberg, stuur hy twee van sy disciples vooruit om met die opdracht gaan naar die dorpie daar recht voor julle, en net soos julle inkom, sal julle daar een jong donkie kry wat vastgemaakt staan. Geen mens het nog ooit op hom gery nie. Maak hom los en bring hom hier. En als iemand vir julle sou vra, waarom maak julle hom los, moet julle antwoord, die Heere het hom nodig. Die twee wat gestuur is, gaan toe en kry alles net soos hy dit vir hulle gesê het.
Terwijl hulle die donkie losmaak, vraag sy eienaars vir hulle, waarom maak julle die donkie los? Hulle antwoord, die Heere het hom nodig. Toe bring hulle die donkie na Jesus toe. Daarna gooi hulle van hulle kleren op sy rug en help Jesus opklim. Terwijl hy aanry, het hulle van hulle kleren op die pad op hoop gegooi. Toe hy na by die stad kom, sien teen die afdraand van die Olijfberg, het die hele skare juigende volgelinge God uit volle bors begin prys en oor al die wonderwerke wat hulle gesien het. Hulle het gesing, loof die koning, hy wat in die naam van die Heere kom, vrede in die hemel en eer aan God in die hoogste hemel. Een paar fariseers uit die skare sê toe vir Jesus, meneer, maak stil, u volgelinge. Maar Jesus antwoord, ek sê vir julle, as hulle stil bly, sal die klippe uitroep. Toe hy nog nader kom en die stad voor hom sien, het hy daaroor gehuil en gesê, as jy vandag toch wou insien wat vir jou vrede nodig is, maar nou is jy blind daarvoor, daar sal daar oor jou kom dat jou vijande vestings teen jou oprig en jou omsingel en jou van alle kante beleer. Hulle sal jou met die grond gelijk maak en jou inwoners uitwis. Hulle sal in jou nie een klip op die ander laat bly nie, omdat jy die betekenis van die tyd toe God gekom het om jou te red nie besef het nie. En dan belangrijk, al gaan ek het nou nie lees nie, net na die gebeure gaan Jesus die tempel in en dan maak hy die tempel skoon van die hele klomp onheiligheden wat daar aan die gang is. En nou noem ek dit net en my boodskap sal ek weer dan ook daarna verwys. Ek vraag aandag vir hierdie versie wat een loflied is uit Psalm 118 vers 26. Loof die koning, hy wat in die naam van die Heere kom. In die tweede gedeelte is die lied van die engele toe Jesus gebore is. Lukas 2 vers 14. Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie God te welbehae het. Dis nou hoekom ek die liedere vooraf so gekies het. Dit sluit aan hierby. Halleluja, Hosanna, prijs die Heere, loof hom, en alles wat daarmee gepaard gaan. Nou, broers en sisters, as ons die evangelies kyk, dan is daar bo aan hierdie gebeurte van Jesus' lewe net die intog in Jerusalem. Nou, oorspronkelijk was daar nie opskrifte nie, daar was ook nie hoofstukke en tekstverse nie, dit was alles maar net geskryf, en dit is maar die ouens wat die skrif verklaar, wat gekom het om van hierdie gedeelte te praat as die triomfantelike intog van Jesus in Jerusalem. Was het regtig so triomfantelik? Jo, misschien vir ons as mense, ja. Vir ons wat ook vandag dan ook meer van die Bybel het, as maar net dit, en wat het die mense in Jesus' tyd as Bybel gehad, net maar die Oud Testament, en hier en daar dinge wat hulle gehoor het, of as hulle gehoor het, Jesus sê iets, misschien vir die mense triomfantelik, maar vir Jesus ook so triomfantelik, dan is ek nie regtig so oortuig daarvan nie. Nie as een mens hierdie hele gedeelte weer gaan lees nie, en ook wat daarna met Jesus gebeur het nie. En daarom my thema vanoggend wat ek so wil formuleer, die hartseer van Jesus' triomfantelike intog in Jerusalem. Of wat dalk van iets soos die triomfantelike hartseer van Jesus' intog in Jerusalem. Want sien, daar is een ding wat ons nou maar nie uit die oog moet verloor nie. Johannes het daarvan gepraat in hoofstuk 2 vers 23 en 25.
En as mens nou gaan kyk wat Johannes' bedoeling met sy evangelie is, hy skryf sodat mense tot geloof kan kom. En die geloof is dat Jesus die redder en die verlosser is en dat hulle daardeur die ewige lewe kan hê. En ons lees in Johannes 'n skare menigte mense wat Jesus volg, maar lees ons ook Jesus het hom nie aan die mens gesteur nie, want hy het die mens geken. Hy het geweet hoe hulle is. Nou lofprysings, halleluja, hosannas, prys hom, en net daarna weg met hom, kruisig hom. Jy kan nie op die mens pyl trek nie. Dit sien ons hier so duidelik. Jesus tref 'n baie besondere reëling, twee van sy disippels moet 'n donkie gaan kry. En hoekom nou so? Want dit wat Jesaja 9 vers 9 al gesê het, moet hier gebeur. Kyk, jou koning kom na jou nederig en hy ry op 'n esel, die vul van 'n donkie en alles wat daarmee saamhang. En so kom Jesus dan nou ook op 'n donkie Jerusalem ingery. Nou is dit maar net bloot vervulling van wat die profeet Sagaria gesê het. Hulle het toch die Ou Testament geken en as Jesus nou met 'n donkie hier aangery kom, dis waarvan Sagaria gepraat het, hier gebeur dit. Is dit blote vervulling? Daar sit meer daarin. Jesus wil hier kom wys wat hy eintlik tot nog toe nie wou gehad het, die mense moet weet nie. Want kyk nou weer na hierdie loflied. Prys die Here, hy wat kom in die naam van die Here. Dis messiaanse taal, messiaanse verwagting. Nou weet jy wat ek met hierdie groot woorde bedoel, nee. Die Jode het nog altyd uitgesien na die Messias wat sou kom, die gesalfde van die Here, hy wat gaan kom om te red en te verlos. En hier kom hy. En daar is jubeling. Dis die hele optog wat ontstaan. Hulle gooi palmtakke op die grond. En van hulle klere trek hulle uit. Dis alles eer betoon. Dis asof 'n rooi tapijt uitgegooi word vir die koning op pad na Jerusalem. En Jesus het meer as een keer, sê ek weer een keer gesê, moenie vir die mense sê nie. Staan bekend is die messiaanse geheim, veral Markus. Elke keer is Jesus duiwels uitgedryf het, en as hy siekes gesond gemaak het. En ook, toe hy vir die disciples by geleentheid vra, julle hoor nou al, wat sê die mense, julle loop tussen die mense rond, wat sê hulle, wie is ek? En dan sê hulle, party sê, u is Elia, en ander sê, u is 'n goeie profeet, en Jesus sê, en julle, wat sê julle, en Petrus kom, maar hy aangrypende belydenis, u is die Christus, die seun van die lewende God, dan sê Jesus moet vir niemand gaan sê nie. Bly stil hieroor. Hoekom wou Jesus nie hê die mense moet sê nie? Want hy wil nie hê dat daar 'n valse, 'n verkeerde verwagting van hom geskep moet word nie. Want hy het geweet wat bedink die Jode en wat wil hulle van die Messias hê. Hy moet die een wees wat hulle kom red en verlos, ja, maar nie op die manier wat God die Vader in en met en deur sy Seun wil nie, maar op hulle manier, en dit is om hulle te bevry van die vervloekte gehate spul Romeine en die koninkryk van Dawid weer moet kom herstel. En nou kom Jesus toch op 'n donkie. Maar wil hy dit by hulle verouderlaars nog thuis bring? As jy dan nou vir my wil kom prys en wil kom vereer as koning, kom doen dit dan vir wie en waarvoor ek gekom het. En dit is nederig en te kom ly en uiteindelik ook te kom sterwe.
En so kry ons hierdie klomp Jode, nou jubelend, met palmtakke en met kleren en met handen wat opgesteek word, en halleluja, en wat nie ander lofwoorde nie. En een week later, toe skree hulle saam harder as van tevore, weg met hom, kruisig hom, hy pas nie in nie, hy is een bedrieër, hy het ons kom belieg, hy kom nie red en verlos nie, van die Romeine nie, en dan is Jesus een intog in Jerusalem, nie om een kroon te kry nie, maar een kruis. Ons sien verkeerde verwagtinge, en in hierdie geval van die Here Jesus maak een mens blind. Hulle weet wat Jesus tot hiertoe gedoen het, al die wonderwerke, en wat wonderwerke was dit nie alles nie. Afgesien van die siekes, die blindes en die doves, en selfs Lazarus se dogter, wat uit die dood uit opgewek word, en nie Lazarus, Jairus se dogter, en Lazarus self wat opgewek word. Wat een wonderwerkende Messias is dit hier. En dit is wat hulle aanhang en wil hee. Maar as Jesus gevang word en verhoor word, hy sit hom nie eers teen nie. Want hy kom nederig. En sien hulle dit waarvan Sagaria gepraat het en wat Jesus hier op die donkie meemaak, net mooi niks. En met al hier die jubelkrete is daar fariseers wat vir Jesus sê, maak hulle stil. As hulle saam met Jesus gewandel het, dan sou hulle gehoor het, Jesus het meer as een keer gesê, bly stil. Moenie praat. En nou sê Jesus, as hulle gaan stil bly, dan gaan die klippe uitroep. Dit kan nie meer langer stil gehou word nie. En dan is daar toch iets van hierdie triomf toch, as Jesus dit toelaat, dat hy dan nou hier soos 'n koning vereer word, want hy is dit. Al is hulle verwagtinge van die koning Messias anders as wat Jesus en die Vader se bedoeling daarmee was. En dan die hartseer as Jesus Jerusalem inkom, en hy sien die mense, dan huil hy. Ek wens die Bybelvertalers, of wat ook die ou Afrikaanse vertaling soort van hersien het en oorgeskryf het, of die betekenis wou gee dit raak gesien, as Jesus huil, is dit nou nie maar net huil nie, dis 'n rou smartelike snik uit sy hart. Word hy gegryp deur hulle wat in hierdie Godstad, Jerusalem, openbaringse taal wat ek nou vinnig gebruik, maar mense totaal en al verlore, wat nog nooit ten spyte van wat hulle van Jesus gesien en gehoor het, tot geloof en bekering gekom het nie. Dan huil hy. Toe ek weer die boodskap voorberei, kon ek nie anders om te dink aan Jesus se optrede in die tempel waarvan Matteus 23 vertel nie. Daar preek Jesus sy laaste preek uit, na daai preek toe hy daar uitgestap het, nooit weer in die tempel ingegaan nie, tussen hakkies, want God was nie daar nie. En as hy na hierdie intog ook tempel toe gaan en die tempel gaan skoonmaak van al die onheilighede, is dit die eerste tree wat hy gee, as hy dan sê, hierdie tempel en hierdie stad gaan vir julle woes agtergelaat word. Daar sal hier nie die een klip bo die ander bly staan nie, en 70 jaar na Christus het die Romeine so keelvol geraak vir hierdie spuljode, dat hulle die tempel en die hele stad verwoes het. As jy nou Matteus 23 gaan lees, ek het so baie keer gehoor, mense sê, jy, die dominee was kwaai vanoggend. Jy, hy het ons daarom maar betug. As jy 'n kwaai preek wil hoor, gaan lees Matteus 23.
as Jesus vanweë sy seer, vanweë dit wat hy alles met name met die fariseërs en skrifgeleerdes ook aan hulle wou thuisbring, vir wie en wat en hoe hy is en waarvoor hy gekom het en hulle wil nie, dan huil en dan hoor ek hom in vers 37, Matteus 23, Jerusalem, Jerusalem, hoe dikwels wou ek jou versamel soos 'n hen haar kuikens onder haar vlerke en julle wou nie. Julle wou nie. Kom dit uit die diepte van hierdie Here Jesus, die Seun van God, die Redder, die Verlosser vir die wêreld. En huil, dit is wat my betref die ergste van sy lyding, erger as die kruisiging. Ek wou, julle wou nie. Hoe hard kan 'n mens in jou verstand en in jou hart wees, dat jy nie met jou oë wat jy sien kan sien en glo, en met jou ore kan hoor en glo nie, maar steeds hierdie Verlosser verwerp. Daarom praat ek oor die triomfantelike intog, ja, maar ook met 'n stuk hartseer daarmee saam. Voel jy ook soms wrevel in jou hart oor hierdie spil wat so met Jesus gemaak het? Ja, seker. Maar is dit net hulle? Wat is jou siening en jou verwagting van Jesus die Redder? Wie en wat en hoe is hy vir jou? Is hy vir jou wie en wat hy regtig is en wou wees en kom doen het waarvoor die Vader hom gestuur het? Of wil jy vir jou 'n eie soortige Verlosser en Redder? Die weldoener, die een wat het met jou goed laat gaan, die een wat jou suksesvol maak in jou lewe, wat jy dan weliswaar ook bely en vertrou, selfs met halleluja's, prys die Here, ek het weer hier ingeslaag, ek het weer dit reg gekry, kyk wat het met my gebeur, hoe wonderlik, totdat daar iets ernstigs met jou gebeur, 'n geliefde wat sterf, of wat COVID opgedoen het, en alles word gedoen, en daar word gebid, en die geliefde sterf, is Jesus dan nog jou Redder? Ach, my liewe vriend, vriendin, ek sou nie die vraag gevra het as ek het nie in my lewe in die bediening meegemaak het, van mense wat Here, Here, en Halleluja's en Hosanna's, wil daar iets vreesliks op hulle pad kom. En dan vra hulle, is dit 'n God van liefde? Terwyl die Romeine 8 al vir ons gesê het, moenie gaan soek vir die bewyse van God wat liefde is en hoe dit met jou in die omstandighede gaan waarin jy jou bevind nie, maar die bewys van God se liefde vir ons, dat God sy Seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons almal oorgegee het. Vra, is die Here regtig jou Here wat jy lofprys en toejuig, ook al gaan dit met jou sleg, jou werk verloor, jy spook om weer werk elders te kry en jy kry nie, jy pas nie in nie, jy dan nog Hosanna's? O, ek ken kerkmense binnen in die kerkgebou, halleluja, Hosanna, luidkeels, Here, Here, totdat hulle die kerkse deure uitgegaan het, hulle skaars in die kar, dan vloek die man sy vrou, en die kinders beklei onderling. Ek praat graag van kerkengeltjies, en huis en werk duiveltjies. Here, Here, totdat ek môre en oormôre met my lewe moet gaan bewys dat Jesus, wat ek bely as Here, die Redder en die Verlosser van my lewe is. Kan ek vir jou vra, hoe kan ek nou erediens verby laat gaan en ek het nie hierdie dringende vraag gevra nie? Het jy al grondig
En ik bedoel nou grondig. En alle eerlijke, ware oprechtheid teenoor die Here tot geloof en bekering gekomen. Tot volle oorgawe aan die Here gekomen. Om hom te ken, lief te hê en te dien. Ja, dan doe je dit vanmiddag weer. En morgen ook. Dan hou je nooit daarmee op om te zeggen: hier is ik, gewillig, gehoorzaam aan u, want u is mijn Heere, u is mijn Verlosser. Ach, en om te kan bedink wat redding en verlossing alles inhou, ek het niet meer tijd, nie, die tijd het uitgelopen, en ek moet begin klaarmaak met die boodskap, maar gaan bedink dit, oorgawe, toewijding, groei in jou geloofsverhouding en kennis van die Heere, groei in heiligmaking, die hele verlossing wat voor ons bereik is aan die kruis op Golgotha, so jou levensdeel te maak, dat binnen in die kerk en buiten die kerk, in die huis, en als je in jou motor rij, ek het nie eers daarby nou gekom nie, mense rij met de tekstvers op die buffer. Die Heere is my herder, wonderlijk, halleluja! Maar hy stop nie by die vierrichting, stop nie. En hy gee nie om hoe vinnig hy rij nie, en ander mense sy lewe in gevaar stel, en ook sy eie nie. Met sy gedrag moet, halleluja! Dan is die lofprysings en die palmtakke en goed ver van ons af. Een ding is zeker, daar gaan de dag kom, en dit is baie nabij. Dus vandaag al nader als wat het gisteren is, was. De dag kom, schrijft Paulus in Filippense 2, wat elke knie zal buigen, ook hulle wat hom doodgemaak het. Elke knie zal buig, en elke tong wat buig zal bely, dat Jezus regtig Here is, die Verlosser is. En vir hulle wat waarachtiglik tot geloof en bekering en diensbaar aan die Here geleef het, is het belydenis tot die eeuwige lewe by die Vader. En vir hulle wat wel bely het, maar met hulle lewe iets anders gewys het, is het de belydenis tot eeuwige verderf. Onthou maar die intog van Jezus in Jerusalem. Misschien om in jou verbeelding hoe hy vanochtend, daar waar jy in die kerkbank sit, na jou toe kom, en vir jou sê dis vir jou. Vir jou wat ek gekom het, en vir jou wat ek wil hê, en kom ons doen dan die gewenste reactie, op grond van hom wat naar ons toe kom, en sy lewe aan die kruis gegee het, om ook ons levens vir hom te gee, uit dankbaarheid, vir so 'n heerlijke verlossing, wat nou ons deel kan wees. Halleluja. Amen. Ons Vader in die hemel, dank je dat u dit vanmorgen vir ons weer so heerlijk laat hoor. Dank je dat die boodskap nooit ontijdig is, ongevraagd is. Dank je dat ons in hierdie tijd, hierdie week, voorkomende zondag en komende vrijdag, voor hierdie paasnaweek, net weer kon beleef wat u deurgemaak het vir ons, om ons by u en by die Vader te kry. En daarom kom ons weer, en dankie dat ons oor en oor en weer kan kom. My lewe behoort aan u meer as ooit. Met alles wat ons is en het,
wil ons u ken, u lief hê, u dien. Word dan waarlijk verheerlijk in en met en deur ons leven. Geer het ons met ons leven buiten hierdie kerkgebouw, in ons huis en bij die werk en bij die school en op die sportveld of waar ook al. So sal lewe dat ons hulle wat nog niet aan u behoort nie ook vir u sal wen. Dat hulle ons goeie werke sal sien en u verheerlik word. Ons bid dat u so in hierdie gemeente van u sal werk en ook in elke leier sal werk en ook in elke lidmaat sal werk, ook in elke kind. U weet van die afgelopen klompie maande se brug bediening wat hier plaasgevind het. Elke vergadering, elke verslag, elke opmerking, elke droom, elke wens, elke strewe. Gee dat het vrug sal lewer. Dat hierdie gemeente ook van u en hierdie deel van Pretoria waar ons as u kinders woon en werk en leef, ons is sieraad in u koninkryk sal wees. Een gemeente waaroor u kan verbly. Neem ons leven, laat het u gewy wees meer en meer. In Jezus' naam. Amen. Ontvang die seën van die Here, daarna gaan ek laat u net weer u sitplekke inneem vir een paar belangrike afkondigings. Die genade van ons Here Jezus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Geest bly met julle elkeen. Amen.